Hello everybody, welcome to Sports Federation TV. It's another night of where we talk about the federations in the Western Cape. Of course, the Confederation makes up those 6 districts, as you know by now, and we then look after the various 6 districts on the show here, Federation TV, and cater for the sports that maybe don't all have an opportunity to get onto the mainstream TV channel. So that's really what the show is designed for. We're kindly supported by Bashu's. Bashu's, of course, one of South Africa's oldest cool drinks. I love this ginger beer, the Bashu's ginger beer. They've been around since 1899, so been around a long time. We'll give you an opportunity a little bit later in the show to win yourself a case of Bashu's cool drink. So that's coming up a little bit later in the show. We'll also be speaking to the folks from karate this evening, and we'll be catching up with some of the other sports within the Western Cape structures. But before we get going, let me introduce you to a sport that's relatively unknown. Now, many of you will have been, well, you might have heard the name Ringball, but maybe a bit of confusion about what it is and who plays and where, of course, they play. So, if you are watching now, finally, it's an opportunity for you to get a bit of clarity on it, but it looks like a very exciting game. We think of netball, but there is a Ringball, and it certainly took me a bit of time to be educated myself, and I've got the chairperson of the Western Cape at least the Ringball Federation on the show with me, Wynand Zaayman. Wynand, welcome to Sports Federation TV. Lang overdue dat ons jou op die show kry, meneer. Thank you very much, and thanks for the invite. Jy het al die pad afgekom van die Weskus af. That's right. En saam met jou is natuurlijk Marizelle? Ja, is Marizelle Verwey. Hoe gaan met jou? Goed, aan die gang. Is jy die kaptein van die Kaapse span? Die onder 23's, ja. Onder 23's? Ja. Okay. Nou, verduidelik, Wynand, kom ons begin sommer begin. Almal vra vir julle seker die vraag. Verduidelik vir ons die verskil tussen netbal en ringbal. Nee. Die verskil tussen 'n ringbal of ringbal. Is dit ringbal in Engels, in Afrikaans? Nee, dis in Afrikaans, ja, is dit ringbal. Ringbal, maar so, Engels en Afrikaans is ringbal. Okay. Ons moet dit net mooi verduidelik. Ja. Ringbal is 'n nuwe naam vir 'n baie ou sport. Ja. Ons was eintlik korfbal. Okay. Maar as gevolg van iemand wat 'n naam by Seskok gaan registreer het voor ons, moes ons naam verander. So die ou korfbal wat hulle vir 100 jaar in die land gespeel het. Ja. Van die Kaap tot in Timbuktu is korfbal, maar dis net ons speel nou onder die naam ringbal. Nou, wat noem hulle dit oor see? Hulle speel die ander weergawe van korfbal oor see wat ICASA is. Okay. Maar wat heeltemal anders is ons is. Ons speel op 'n weervaste baan. Hulle trek 'n baan op gras en dan speel hulle. En hulle speel mans en vrouens gemeng. So, dis glad nie wat ons speel nie. Okay, verduidelik 'n bietjie, Marizelle, laat jy vir ons verduidelik. Vertel ons, wat is ringbal? As julle nou speel, ek meen julle speel met 'n bal. Ja. Dis natuurlik eerste ding en dan neem ek aan daar's 'n ring. Ja, dit is basies gebaseer op dieselfde as netbal. Daar's net in plaas van wat jy met netbal oor die lyne mag speel, in korfbal het jy 'n vaste blok. So jy het jou doele, jy het jou middels en jy het jou verdedigers. En ons is ook 3 in 'n blok. Dis nie soos net 7 spelers op 'n baan nie. Daar's 3 doele, 3 middels en dan obviously 3 verdedigers en jy bly in jou blok. Soos daar 9 in span. Ja, 9 mense in 'n span. Hoeveel in 'n span? Ja, en is bietjie meer aggressief as netbal. Dis nie so dat jy alle blaas jou vir kontak so stresvol nie. Dis baie meer soos rustig. Jy mag actually gaan vir die bal en so bietjie stamp. Mag nie iemand tackle nie. Is nie rugby gebaseer nie, maar ja, is bietjie meer aggressief. So jy mag nie mekaar raak nie. Jy is nie veronderstel om mekaar nie te veronderstel nie. Ja, maar as jy doen, gaan hulle jou nou nie soos dat jy nou langs die persoon gaan staan en jy mag nie meer verder speel soos netbal nie. Is bietjie meer. En wat van 'n punt is, hoe werk die punte? Dit is 2 punte per doel. Okay. Juist oor die feit dat waar jou netbal se sirkel is, jou halfsirkel, met netbal doel jy binne die sirkel, korfbal moet jy van buite die sirkel af doel. So ja, en jy moet van onder af doel. So dis baie meer ingewikkeld om te kan punte aanteken, want jy doel van onder jou bene af en jy doel van buite die halfsirkel af. So dis maar al hoekom jy 2 punte kry vir die. Okay, so in die netbal gooi jy natuurlik op. Ja, en een geplek binne die sirkel soos nader. Golfbal en softball. Ja. Golfbal gooi jy maar bohands en softball onderhands. Wynand, vertel ons 'n bietjie van die spanne self van die Kaap, die clubs en so voort. Alright, toe ons begin het in 2014, 2015 was al die klubs in die Kaap dormant geweest. Toe het ons in Bellville en Parow begin. Ons het hulle op die been gekry en so het ons maar uitgebrei. Later het Helderberg bygekom wat die hele strand sommer sê Wes area cover. Ons het later so ver gegaan tot Atlantis. So tot en met hierdie jaar het ons nog net 4 klubs, maar op ons ontwikkelingsplan moet ons elke jaar ten minste 1 klub of dalk 2 klubs by probeer kry.
So ja, ons groei. Ons het in 2015 net 2 spanne, WP spanne na die nasionale kampioenskappe toe gevat. Hierdie jaar was ons in 'n posisie om 5 spanne te vat. So dit gaan goed in die WP. So ons het 'n paar prentjies hierso wat julle saamgebring het. Kom ons kyk gou na hierdie ouens hierso. So dis nou natuurlik die dames. Marizelle, vertel ons bietjie waar was die nou en wat gaan nie aan? Daai is die onder 23s wat voorloop, dis die jonges. Hier is ons op pad om optog toe te gaan, want by die nationals elke liewe provinsie gaan staan en jy doen 'n hele optog met die soos die landslied wat gesing word en dis 'n baie formele ding. So daai is nou die jonges wat voorloop en dan is dit gewoonlik onder 23 mans en die senior dames, senior mans, so loop jy nou in. Marizelle, wat gaan nou in hierdie foto en ek sien daar 'n hele paar dames wat wel, het lyk my hulle speel al 'n lang tyd Ringball. Knie is gestrap. Ja, dit is die veterane. Hulle is almal ouer as 35. So jy kan speel tot in wanneer jy wil. Ek wil jou eintlik vra, wat is die jongste span? Onder 11. Onder 11? Ja, maar ek moet ook sê, almal is baie is jonger, want kyk, dit is mos nou 'n man se vrou sport. So jou ma speel en die kind speel en die almal speel. Ja. So ek het begin toe ek 8 jaar oud was. En jy speel dan nou maar onder 11 en dis die eerste geregistreerde groep. So dan speel jy nou maar gemeng en dan sit op tot en met meesters wat ouer as 45 is. Maar die spanne is nie almal gemeng nie. Nee. Net dames en mans, ja. Dames en mans. Ja. En wat het vir jou laat begin met ek wil amper sê korfbal, maar Ringball? Ja, my male, hulle almal, dit was soos ek sê, in Gauteng was dit vir baie lank 'n skoolsport, dit is nog steeds. Ja. My male het gespeel vandat hulle in hoërskool was, so ek het maar groot geword. Dis dieselfde met enigiets. Jy's maar nou maar langs die baan en jy speel saam, so ek het baie soos ek was 8, toe begin ek al bal gooi saam hulle en Wynand, julle het nou onlangs na die nationals gegaan in in Nelspruit, né? En hier's nog 'n prentjie hierso, maar hoe die dames toe gedoen? Kyk, ons het in verskillende afdelings gespeel, omdat by die senior mans en dames, toe ons met hulle begin het ons nie presies geweet hoe sterk ons nie. So as jy 'n comeback maak, ek wil amper sê na 5 jaar of 6 jaar, dan moet jy in die B-liga begin. En hulle het baie goed gedoen. Die dames het die B-liga gewen, so hulle het die geleentheid om volgende jaar op te skuif na die A-liga toe. Die mans het 3 jaar terug die liga gewen, maar hulle het verkies om nog eers weer in die B-afdeling te bly, want jy kan nie sommer net na 1 jaar sommer net vinnig wil opskuif nie. So hulle speel nou al 3 jaar in die B-liga. En baie kompeterend, hulle het nog altyd onder die eerste 3 geëindig, so die mans is baie kompeterend. En dan die ander ouderdomme het in die A-afdelings gespeel, die onder 23 mans, die onder 23 dames. En ons het baie groot sukses met hulle gehad die jaar. Ons het 7 van die onder 23 mans en 7 van die onder 23 dames het hulle SA klere gekry in verskillende spanne, soos die groen span wat nou die hoogste is, dan in die geel span is soos jou tweede span en dan die blou span is jou derde span. En dan die meeste dames het teen die verwagtinge, niemand het ons eers 'n kans gegee op die toernooi nie. So hulle was bywenners geweest in hulle afdeling. En so, ek meen jy sê nou die dames kry hulle Suid-Afrikaanse klere. Ja. Wat beteken dit dan vir international competities? Wat kom volgende? Nee, die klere wat hulle nou gekry het is maar net om te sê dat jy die hoogste sport op nasionale vlak bereik. Wanneer ons 'n internasionale toer het, dan moet die 9 provinsies in die land op 'n provinsiale kampioenskap te mekaar speel. Ja, maar julle kompeteer wel oor see. Ja. So dis redelik groot oor see se sport. Ja, en hoe dikwels gaan julle oor see of gaan julle baie keer op toere? Ja, van die 4 lande wat speel, probeer ons rondom Talie maak 1 keer by elke land. Hierdie jaar was dit die geleentheid vir die ander lande om na ons toe kom, maar hulle het nie hulle het ook maar sukkel ook maar met geld. Almal sukkel maar met die fonds en jy weet wat dit is, ja. Hulle moes gekom het, maar hulle het nou nie gekom nie. Ja. So ons probeer nou weer 'n toer reël. Ons het volgende week 'n vergadering op die internasionale vlak. So jy sê daar's 4 ander lande. Ja. En wie is daai 4 lande wat deel? Namibië, Indië, Mauritius. Okay. Nou hoe het dit gekom dat dit daai 4 lande is? Dink jy dat gaan meer lande betrokke raak? Nee, ons was al in baie meer lande as dit. Ons was in Lesotho, ons was in Botswana, ons was in Australië, ons was in Nieu-Seeland gewees. Maar in Australië en Nieu-Seeland speel hulle dit op 'n ander manier. Jy gaan in en jy boek 'n tyd en jy gaan in en jy gaan speel, maar hulle speel hom op ander vlakke. Wat ek nie nou is amper recreational. Wel, jy moet kies op watter vlak jy wil speel. Of jy speel recreational of jy speel
provinsiaal of nasionaal of wat ek al so. Nou Marizelle, vertel ons 'n bietjie van die oefening. Hoe baie oefen julle? Is dit moet julle gym, moet julle spesiaal eetkos en ja, dit hang maar af. Ons sal soos ons nou klaar met national, so ons oefen nou so gewoonlik so 2 keer 'n week by ons my klub nou waar ek is in Somerset West. Ja. Ek weet ander klubs weet ek mos nou nie hoe hulle oefen nie, maar nou na nationals oefen ons net om aan die gang te bly. En dan so van Februarie af sal ons oefen so 3 keer 'n week om I mean jy lyk nogal fiks. So ek neem ek dink ons almal is maar veronderstel om ons eie fiksheid te handhaaf. Jy oefen maar op jou eie, maak seker jy's fiks genoeg. So en julle het afrigters wat vir julle coach en sê julle moet nou 'n bietjie vinniger move of. Ja, ons het darm een daar by ons klub wat nogals hy sê vir jou vinnig. Is dit? Maar anders as dit, ek dink jou fiksheid alleen en net om in shape te bly is jou eie prioriteit, maar ons oefening. Wat kom nou volgende vir julle van as 'n span af? Wat is er nog 'n kompetisie vir julle werk of is daar 'n liga of wat kom nou? Nee, ons is nou klaar met ons het 2 naweke terug was die laaste nasionale laaste nasionale kampioenskappe gehou. So van nou sit rus vir die 2 maande en Januarie begin. Gaan jy weer dan sit eers klub steen mekaar wat speel, dan is dit WP, so begin die hele proses weer van voor af. Byna nou van net om 'n laaste vraagie, ek meen jy's natuurlik moet fokus op al die administratiewe werk agter die scenes. Dis nog 'n job om te doen, maar dit lyk my julle ouens doen 'n great job. Ja, baie dankie. Nee, ek het 'n goeie leerskool gehad. Ek was 24 jaar by KwaZulu-Natal betrokke. So as jy deel is om daai mense te maak werk en alles reg te laat doen, dan moet jy dit nou maar net daai goed vat en hier kom implementeer en Luister, ons gaan dit nou klip. Dankie dat julle ingekom het. Dit is fantasties. Ons is baie bly om te sien dat Ringball so goed doen in die Weskaap en julle maak ons natuurlik trots en hopelik sal meer mense by julle kom aansluit. Ja, baie dankie. Dankie vir die geleentheid wat julle ons gegee het. Ja, ons sit hom op YouTube, dan sal 'n paar meer lande by julle kom aansluit. Reg so. Maar luister self vir jou en vir die res van die spelers daarso sê vir hulle ons sê hallo en dankie dat jy ingekom het. Ja, baie dankie dat julle ons gehad het. Dankie. Right, folks, you're watching Sports Federation TV, and as I mentioned earlier on, we cater for all of the sports that are part of the national sports structures. And for those of you who don't know this, I think we're looking at about 65 odd national sports in South Africa that belong to SASCOC. And then, of course, SASCOC is divided into the 9 provinces. And essentially, that's civil society. And that's where sport is really looked after. It's looked after amongst the people. And we've got fantastic relationships with municipal structures and of course government structures and so on that support the civil society sports movement. But really that's the people that are participating in the world of sport and of course ultimately hoping to the World Championships and the Olympic Games, which is of course the real big one, and you end up wearing your Protea colours. But then from there it's divided into 9 provinces, and we're of course sitting here in the Western Cape. And in the Western Cape we have the 6 districts. The West Coast area, the Overberg area, the Central Karoo area, and then you will remember the Boland area is now of course called Cape Winelands. The Old Western Province is of course called Cape Town, and the Old SVD is called Eden, and those make up the 6 districts within the Western Cape. And we try to cater for all of the various sports which form the sports structures in alignment with the national structures here on Sports Federation TV. When we come back after the break, we've still got a number of the sports joining up. Of course, the guys from karate are coming back, and as you may know by now, there are a number of different karate styles in South Africa. So we're thrilled to give everybody a fair opportunity. Remember, Bashoes is of course on board with Cape Rugby. At least Bashoes is on board with Sports Federation TV, and I believe that the ginger beer is one of the better ones. So I'm going to give you an opportunity a little bit later to win for yourself a case of Bashoes cool drink. Of course, been around since 1899. You remember that old truckie that used to come around to the house and drop off the cool drinks. We'll take an ad break and we'll be back with you in a sec.